Goeiemôre, ek is Marius Barnard. Ek het herinneringe van 'n klein seentjie waar ek koerantberigte gesien het waar daar swart mense tydens hulle etensbreek in die middag op Kerkplein in Pretoria gelê het. En waar hierdie koerantberigte hierdie foto's versprei het oor see met groot opskrifte wat sê dat kyk hoe word die swart mense doodgeskiet in Suid-Afrika, hoe die wit mense die swart mense onderdruk. En dit is natuurlik waar hierdie geweldige apartheid ding vandaan gekom het en die druk wat ons toe ervaar het deur die buiteland wat gesê het, maar dit is hoe die swart mense doodgeskiet word. Kyk hoe lê hulle hier op die grasperke. Ons almal weet natuurlik dit was glad nie waar nie. Dit is ouens wat tydens hulle etenstyd daar gaan lê. Ek ondersteun Project Survivors South Africa. Dis 'n inisiatief wat gedryf word deur die prokureur Willie Jordaan. En ek wil vir julle sê dat ek vertrou nie maklik mense nie, maar Willie Jordaan het homself aan my bewys. En ek het intussen goed bevriend geraak met Willie en Willie is 'n man met inbors en integriteit. En hy het planne. Ons sit al vir 'n geruime tyd en ons weet nie wat om te doen nie, ons weet nie hoe om hierdie ongereg in Suid-Afrika aan te spreek nie. Ons sê, waar is ons leiers, waar is die mense wat opstaan namens ons? Ons moet iets doen, maar ons kort planne. En Willie het nou 'n baie goeie inisiatief. Project Survivors South Africa is 'n program waar hy hande gevat het met 'n paar instansies, en spesifiek 'n Amerikaanse dame met die naam van Tammy Coolin. Hulle het 'n TV-stasie en hulle het ook redigeringsmaatskappye, maar hulle is bereid om ons te help. Hulle is bereid om ons storie te luister en hulle gaan video's bymekaar maak van mense wat in plaasaanvalle, maar ook in aanvalle in jou huis in die dorp betrokke was. Wil hulle hierdie video's kry en hulle wil dit redigeer en hulle wil die hele ding saamstel wat hulle op hulle TV-stasie sal uitsaai. Daar's meer as 55 miljoen kykers op hulle stasie. Maar spesifiek ook van die 100 en iets in die 20 senatore in Amerika wil hulle dit vir 77 van hierdie ouens wat bitter belangstel om die waarheid te weet. Want hulle weet dit nie. Onthou die nuusmedia verdoesel hierdie goeters. Die mense in die buiteland weet nie wat gaan aan in Suid-Afrika nie. Hulle glo dit nie. Ons president, meneer Cyril Ramaphosa, het onlangs in die buiteland gesê dat die ding van plaasaanvalle is nie waar nie. Dit is sommer net gewone misdaad wat plaasvind. En ek en jy weet dit is nie waar nie. Dit sal seker nie maklik wees vir iemand om te praat en 'n klein video van homself te maak waarin hy sy storie vertel van 'n plaasaanval wat dit gebeur het nie. En veral nie waar mense lelik seer gemaak is en verkrag is of gebrand is met eisters nie. Ons weet dit was baie lelik in baie van hierdie gevalle. En selfs in die dorp waar hulle snederige aanmerkings maak van we will kill you whites ensovoorts. Maar kan jy dink as hierdie regte belangrike nuus in die buiteland kan beland, hoeveel druk kan hulle op ons regering plaas soos wat hulle in die apartheidjare gedoen het? Nou daar's baie mense wat sê dat dit sal nooit help nie, die buiteland sal nooit ingryp nie. Hoekom het hulle daai tyd dan ingegryp? Ek glo dit is tog iets, ek ondersteun enige poging waar ons iets doen in plek van wat ons niks doen nie. Ons moet doeners wees in plek van praters. Kom ons ondersteun Willie Jordaan se Project Survivors South Africa. Gaan na sy blad toe, ek sal die skakel hieronder plaas. En indien jy van iemand weet wat in so 'n aanval betrokke was, asseblief, ons het jou inligting nodig en ons het jou video nodig. Kom ons kyk of daar nie tog mense in die buiteland is wat ons sal kan kom help nie. Groete.